rand. Waarvoor jy betaal. 403 miljoen rand per jaar. Onthou dit. Ek sal ook my tyd vat by die plaasmoorde as ek soveel geld gekry het per jaar. Deur bugger te doen. Dis wat ek vra. Ons doen dit vreedsaam vandag. Ons verteenwoordig vandag die beskawing wat ons graag wou gesien het. Dit pas my goed. Ek sê vir almal baie dankie dat julle moeite gemaak het om hier te wees. Do not ask what you can do for your government. You have done as much as you can. You have offered, you have sacrificed your children. You have given your lives. Ask what your government can do for you now. Hier is nie 15 jaar gelede kan toe 30 mense opgedaag het nie. En toe daag 60 mense op. Om die waarheid te sê, al daag net 5 op vandag, lyk protes veldtogte anders as in die verlede. Jy is hier met jou selfoon. Dit verander die prentjie heeltemal. Jy is op Facebook, jy is op Twitter. Jy kan almal wat jou volg, jou hele vriendskap, vir al die mense oorsee, verwittig dat hulle nagmerrie is ons realiteit. En ons regering is aandadig. Sê dit vir jou vriende. Of moenie wag vir die koerant, moenie wag vir die kameras en die televisie nie. Sê dit nou op jou selfoon, vir jou mense op Twitter en jou mense op Facebook en sê hulle moet dit vir al 100 hulle volgers sê. Dan verstaan jy hoekom ons nog march. Kom maar, sê vir my iemand het jou nie gebel en gesê, wat gaan dit nou help? Wat gaan dit nou help? Daar stap julle. Nou het ek vir jou gesê hoekom dit sal help. Hoekom ek elke keer hier sal wees. As iemand my bel en sê, kom ons marseer. Dankie vir die inisiatief. Ronel, dankie vir jou.